Amelita. Ja, wat is allemaal goed? Ja. Ja. Ik hoor Amelita. Sorry. Ik moet hem zo zetten, maar. Geef hem maar sind voorbereid nie, ja, maar voorbereid nie. Nie onvoorbereid nie. Jammer maar. Dit is nie vir jou. Ek sê blikkie. Hell no. Nou, ek is te bang en OCD vir dit. Ja, nee, ek is baie te paranoid oor my academic performance. Ja, self. Ek was te bang om te dop. Ja, alle porkie. Regtig? Ja, maar dit is chill. Ek kan nie glo jy is OCD. Okay. Guilty as can be. Ik moet het niet eens, ik zal doen. Ik is een pluggie. Ik ben in het koshuis. Ach, ik heb toch een pluggie. Ik denk dat ik het al. Ik kan het niet. Ik is in het koshuis, ik heb niet door optie gehad. Ik heb nog nooit het gedaan. Ik sta way te bang voor mijn ma. Ik heb één keer, want ik heb mijn eigen kaarsletels in mijn kaart toegesluit. Wat? Was je nog een tiener? Nee, het was dus los hoor. O, tiener, dis vroeg. Oepsie. Sorry mama. Moenie hierdie uitsaai nie asseblief. Ek het nog nie. Ek like squirrel. Hallo. Ja, skorpie patelando was seker lekker. Dit was 'n joy. Ek gaan maar net so. Ja, in jou, in jou, in jou, in jou. Yes. Definitief. Dit is so baie. Ek is shame om dit te sê. Ja. Ek weet dit. Ja, maar julle, dit was so steen my morele waarde. O nee, ek het dit gereeld gedoen. Al gekeer gelag. Ja. Geslag, gehelp ja, gehelp. Slag op geskiet. Gehelp slag, wat dit beteken? Nie vol nie. Nie geslag, ek nie vleis gewerk. Nee, ek het nie geslag, ek het net geskiet. Sorry Elsie. Dalk 'n wit leen, 'n wit leentjie. Ja. Om te beskerm, ja. Ja. Slitter het ek al, maar nie 'n groot jokkie. Maar 'n klein jokkie. Seker as hy sê, is jy op pad? En ek sê ja, maar ek is eintlik nog laat. Ja. Sal jy jok? Jene, ja, jy jok nou. Nee, nog nooit my beste vriendin nie. Sorry. Ek het gekop hele kyk hierdie. Ja, maar dit is just dit is bad linkie. Maar ja, nie groot is nie. Dit is heerlik om soos hulle sê, soos ek wil vanaand iets doen nie want ek's besig. Ja. I'm sick. Ja. Ooh, hierdie is 'n baby. Ja. Maar seker gaan hy my brand. Is moeilik. Nee, as jy super goed nie maar. Ek is definitief. Ek probeer.
Ek vergeet gewoonlik van die geheim. Ek kan dit nie. Soos ek voor hom uit. Dis iets vir my. Ek moet dit deel. Ek moet dit deel. Ek kan is as iets. Want ons vir jou gesê jy mag dit sê. Ja, en as dit soos moes jy nou dit gesê het. Ja, nou gaan ek dit jou sê. As dit regtig 'n geheim is, ek vergeet dit want ek het regtig soos my geheue is nie baie goed nie. So mense vertel my goed en dan vergeet ek net van dit. So ek ja, ek is goed. Ek is goed om jou. Maar dit is